Goeiedag. Dit is vir my 'n baie groot voorreg om saam met jou te gesels. Ons doen in hierdie Bybelskool reeks van 3 oor versterk jou greep op. Versterk jou greep op. Ons gaan by hierdie geleentheid praat oor versterk jou greep op bemoediging. En dan as die Here wil, gaan ons praat oor versterk jou greep op geld. En dan ons laaste keer gaan ons saam gesels oor versterk jou greep op veroudering. Kom ons doen 'n kort gebed en dan gesels ons saam oor versterk jou greep op bemoediging. Here, wat 'n wonderlike voorreg is dit nie om in 'n verhouding met U te leef nie. En ek bid dat U Gees ons sal lei en sal dra om elke dag U wil te onderskei, maar dat ons ook mense rondom ons sal raak sien, Here, wat emosioneel seer het en wat swaar kry, en dat U ons sal gebruik om 'n verskil in hulle lewens te maak. Ons vra dit in Jesus Christus se naam. Amen. Versterk jou greep op bemoediging. Ek wil graag 3 tekste met jou deel. Die eerste teks, 2 Korintiërs 1 vers 3. 2 Korintiërs 1 vers 3. Aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in elke omstandigheid moed gee. God is die bron van bemoediging. En dan nog 'n vers, Hebreërs 3 vers 13, wat die fokus op onsself sit, Hebreërs 3 vers 13. Maar solank daar nog 'n vandag is, moet julle mekaar aanspoor of bemoedig, sodat niemand van julle deur die misleiding van die sonde verhard word nie. En dan ons laaste vers, 1 Tessalonisense 5 vers 11. Praat mekaar moed in en versterk mekaar dan met hierdie woorde, soos julle trouwens reeds doen. Wanneer ek en jy die lewe evalueer, dan moet ons besef die lewe gooi ons nooit met 'n reguit bal nie. Dis altyd 'n curveball of 'n draaibal. En ek en jy weet nie wat hierdie bal regtig gaan doen nie. Ons het nie 'n idee oor wat môre vir ons inhou nie. As ek 'n bietjie terugkyk na die afgelope 2 jaar, dan besef ek daar's een woord wat vir my uitstaan bo al die ander woorde, en dit is verlies. En die tweede woord wat ook sterk uitstaan en daarmee saamgaan, is onsekerheid. Baie van ons het kosbare mense verloor, 'n reusagtige verlies. Baie van ons het werksgeleenthede verloor. Baie van ons het ons werk self verloor en is eintlik in 'n groot finansiële krisis, 'n oorlewingsstryd vasgevang. In die afgelope 2 jaar is ons kinders se skoolprogramme deur mekaar gekrap. Opleiding, selfs vir nagraadse studente, is lekker deur mekaar gegooi deur die virus en die pandemie. En dan besef ons ook ons gewone rotine en ons vaste gewoontes het baie keer ook in die slag gebly. So baie van ons is nou eintlik in die proses waar ons onsself moet herontdek en ons nuwe normaal moet vestig en nuwe gewoontes, vaste gewoontes en rotine moet aanleer. Maar ek dink nie ek is verkeerd as ek sê ons het nou in mekaar se lewe bemoediging meer as ooit nodig nie. En dit geld veral van gelowiges, dat ons mekaar sal moed inpraat. Kyk ek na die woord, na die tekste wat ons gelees het, dan is die Griekse woord wat vir bemoediging gebruik word, parakaleo,
parakaleo. En dit beteken volgens my om iemand aan te praat op die pad of om die pad saam met iemand te stap en so 'n persoon te help om te vorder op hulle reis deur die lewe. En dit is 'n geweldige groot uitdaging. Maar ons as gelowiges het baie sterke redes oor hoekom ons mekaar moet bemoedig. Kom ons kyk na hierdie redes. Die eerste rede is dat God self die bron van bemoediging is. Ons het 2 Korintiërs 1 vers 3 saam gelees en Paulus skryf in daai konteks dat God ons bemoedig onder alle omstandighede, positief en negatief, sodat ons ook weer ander mense kan bemoedig. Dit wat God vir ons gee, uitgee na ander toe en ander mense raak leef. 'N tweede rede hoekom ons moet bemoedig is Jesus Christus self. Jesus stel vir ons die ideale voorbeeld om te volg. Wanneer ek Jesus se lewensverhaal lees in die evangelies, dan sien ek uit geen geleentheid verby laat gaan om mense moed in te praat, om mense positief te help, om mense aan te spoor, om mense op die regte pad te help. So Jesus se hele lewe is 'n voorbeeld van 'n bemoediger. Daar's 'n derde groot rede, en dit is dat die Heilige Gees self ook 'n bemoediger is. Kyk ons na Johannes 14 vers 26, dan noem Jesus die Heilige Gees ons voorspraak of ons parakleet of bemoediger. So hy sê ons sal nooit alleen wees nie. En hierdie parakleet, hierdie voorspraak wat ons in ons het, sal ons help om die waarheid te ontdek, sal ons help om onsself aan God toe te wy, sal ons help om ander mense ook te bemoedig. Daarom lees ons bijvoorbeeld in Romeine 12 vers 8 dat bemoediging in Romeine se gawelys genoem word as een van die gawes van die Heilige Gees. En Paulus skryf in Romeine 12 vers 8, as ons die gawe gekry het om te bemoedig, laat ons dan bemoedig. So as ek die regte interpretasie het, dan is daar mense wat sterker is op bemoediging, maar bemoediging is ook 'n uitdaging, 'n opdrag eintlik vir elke gelowige, want ons het God drie-enig in ons en ons het so mooi die verse saamgelees, Hebreërs 3 vers 13 en 1 Tessalonisense 5 vers 11, dat ons as gelowiges mekaar moet moed en praat en aanspoor om aan te hou en te volhard in ons geloof. Baie sterke redes om te bemoedig. En nou moet ons vir mekaar vra, hoe bemoedig ek en jy ander mense? En daar is sekere feite, sekere waarhede, wat ons met enige iemand kan deel in sy of haar situasie, wat baie kan help. Een van die groot waarhede is dat ons vrye toegang tot God het. Ons lees dit so prachtig in Hebreërs 10 vers 19, dat ons nou vrye toegang het tot die allerheiligste deur dit wat Jesus Christus vir ons kom doen het. Hy het die voorhangsel, die skeiding tussen ons en God kom afbreek, sodat ons enige tyd, oral, net soos ons is, waar ons is, wat ons ook al beleef, vrye toegang met God kan hê, tot God kan hê. En ek wil dus vir mense sê, bemoedig mekaar met hierdie feit dat jy nooit verwyderd van God is. Dis 'n primêre emosie wat 'n mens voel na 'n groot mislukking, na groot verlies, dat God ver is. Maar die waarheid is dat ons vrye toegang het deur die Gees, deur dit wat Jesus Christus gedoen het,
dat ons elke oomblik oral waar ek en jy ook al is met God kan praat. En dan kan ek en jy mense help om met God te praat en namens hulle met God praat en vir hulle intree. Bemoedig mekaar met hierdie feit, hierdie waarheid, dat God binne in ons leef en dat God nie ver of verwyderd van ons af is nie. Selfs wanneer ek en jy foute maak. Daar's nog 'n feit wat belangrik is en dit is dat ons 'n lewende hoop het. Petrus skryf dit so mooi in 1 Petrus 1. Ons het 'n lewende hoop wat vir ons wag. Want God is getrou aan sy woord, hy sal sy beloftes hou. Ons het 'n seker toekoms deur Jesus Christus in God. En hierdie toekoms staan vas. Ja, op die oomblik voel dit dalk of jou boot vreeslik geskit word en asof jy nie weet hoe jy die einde van die week gaan maak nie. Maar hierdie is die waarheid, niks kan jou toekoms, die feit van jou verlossing van jou af wegvat nie. Want God maak dit vas deur Jesus Christus. 2 Korintiërs 1 sê baie duidelik in vers 20, Jesus is die ja op al God se beloftes. God sal sy woord hou, hy sal sy beloftes hou, en hier is soveel skrif waarmee ons mekaar kan bemoedig, soveel beloftes wat ons in moeilike omstandighede vir onsself kan toeëien, daaruit leer en vorentoe beweeg, moed en krag kry om weer voluit te gaan. En dan, 'n derde ding waarmee ons mekaar kan bemoedig, is dat ons as geloofsgemeenskap veronderstel is om saam te reis, dat ons mekaar se laste moet dra. As ons mekaar se laste dra, dan leef ons die wet van die liefde uit. So eintlik behoort ek en jy nooit te voel ons is alleen nie. Ek en jy as deel van 'n spesifieke geloofsgemeenskap, as deel van die liggaam van Christus, moet altyd sensitief wees vir die probleme van ander mense. Moet betrokke raak, moet help vrag vat. Wanneer Jesus Christus ons nooi om na hom toe te kom, dat hy sy ligte juk op ons kan sit, en sy las wat lig is op ons kan sit, sodat ons rus en vrede kan hê, dan is dit hy wat sy skouer onder die juk insit, sodat ek en jy dit kan maak. En daardeur stel hy die voorbeeld vir ons, en hoe ons teenoor medegelowiges spesifiek behoort te lewe. Stel belang in jou geloofsgemeenskap. En wanneer jy iets raak hoor, wanneer jy iets raak sien, probeer om daai persoon raak te lewe, deur saam met hulle te gaan. Onthou jy die definisie van parakaleo? Om iemand te help om sy pad klaar te maak, om saam met hom die pad te stap. So moet ons onder mekaar inkom. En dan die laaste manier hoe ons mekaar kan bemoedig, is praktiese liefde. Weet jy, 'n glimlag op die regte tyd kan wondere doen. 'n drukkie op die regte tyd kan wondere doen. Die regte woord op die regte tyd. Partykeer kan ek en jy anders te kyk na die situasie, omdat ons bietjie objektief daarna kan kyk, en ons kan net daai een ding sê wat die persoon aan die dink sit, en wat hom weer moed en krag gee om aan te gaan. Ek dink bekommernis druk ons neer, maar 'n vriendelike woord, 'n woord van waarheid, 'n woord van opbou, daai woorde kan jou help om die bekommernis vir God te gee. En dan baie prakties, kom ons leer om te luister na mekaar. Daar's soveel daarin as jy my hoor. As ek kan aanvoel, jy stel regtig belang, dan voel dit mos asof jy respek vir my het.
Kom ons luister na mekaar. Kom ons gee erkenning aan mekaar. Baie ouens kry wonderlike goed reg. Kom ons gee erkenning aan mekaar, sodat 'n persoon nie net bewus is van foute of mislukkings of uitdagings nie, maar ook positiewe terugvoer kry. Kom ons waardeer mekaar. In ons nabyverhoudings, in die huweliksverhoudings, gesinsverhoudings, kan ons mekaar so maklik gewoond raak. En dis nog meer waar vir geloofsgemeenskappe. Ons aanvaar maar net vanselfsprekend dat mense daar sal wees, dat mense sal deelneem. En ek dink dis tyd dat ons weer leer om mekaar te waardeer. En dan 'n laaste manier is dat ek en jy na ons gesindheid, ons eie gesindheid sal kyk, want 'n positiewe ingesteldheid, 'n positiewe lewenstyl beïnvloed ander mense positief. So ek en jy is in staat daartoe om aan elke mens wat rondom ons beweeg 'n verskil te maak. Deur 'n groet, deur 'n bietjie help, deur 'n bietjie bemoediging, deur 'n gebed, deur terugvoer, deur te luister, deur regtig positief te wees, deur te help en deel te raak van die oplossing. En dan as ek afsluit, bemoediging is die vitamiene eintlik vir jou eie positiviteit, want nou ek en jy 'n bietjie wegkyk van onsself af en begin leef vir ander mense, dan groei my eie lewe, my eie belewenis in betekenis. So dit help myself ook wanneer ek ander mense kan raak leef. Kom ons bemoedig mekaar met die bemoediging wat uit God die Vader, uit Jesus Christus, uit die Heilige Gees groei, en kom ons stap saam die pad en help mekaar om die wenstreep te bereik. Kom ons sluit af met 'n gebed. Here, baie dankie dat elkeen van ons 'n verskil kan maak in ander mense se lewens. Help ons om ons geestesoë so oop te maak dat ons die nood sal raak sien. Help ons om dankbaar te lewe. Ons het soveel om voor dankbaar te wees. Leer ons bemoediging, want Here, U is die bron van bemoediging. En laat ons juis in hierdie tyd waar mense swaar kry, 'n oop kanaal wees, sodat U liefde na ander kan vloei. Ons vra dit in U naam. Amen. Baie dankie dat jy saamgesels het.